Goeiemôre Blanco gemeente familie en baie welkom by hierdie weekse Leef Nou gewoonte. Die afgelope Sondag het ons saam gebid. Ons was besig met Handelinge 1, 4, 12 en 20. En in hoofstuk 1 het ons gesien hoe die vroeg-christene gereeld saam gebind het in eensgesindheid, almal saam. In hoofstuk 4 het ons gesien hoe hulle gebid het dat die Heilige Gees hulle vrymoedigheid sal gee om te kan getuig te midde van moeilike omstandighede. In hoofstuk 12 het ons gesien hoe hulle volgehou het om te bid met 'n verwagting, met 'n geloof dat God sal antwoord. En in hoofstuk 20 het ons gesien daar met 'n afskeid op die strand tussen Paulus en van die ouderlinge van Efese, hoe daar gebid is ook deur hulle trane. Ek en jy kan praat met die Vader, Seun en Heilige Gees enige tyd, enige plek. Maar ek het nogal gedink aan die slagspreek van een van die skoenmaatskappye wat sê, just do it. En soms kan mens vreeslik analyseer oor alles en op wat en oor gebed. Maar hierdie week wil ek jou uitdaag om prakties te bid. Just do it. Praat met die Here. Hy is jou Vader, hy is die Heilige Gees wat jou troos en woorde gee en hy is die Seun Jesus wat jou gered het. Daarom praat met hom dag en nag, waar jy ook al is. Wees kreatief in jou bidproses. Gaan stap dalk langs die strand en bid in stilte of bid hardop. Kry iemand om mee saam te bid. Skryf jou gebed dalk neer, maar hierdie week, bid, elke dag, elke oomblik, wanneer jy wakker word in die ochend, voor jy gaan slaap in die aand, tussen vergaderings, op die sportveld, pauze by die skool, kom ons bid en ons praat met die Here. Dankie Vader, Seun en Heilige Gees, dat ons enige tyd in U teenwoordigheid mag aankom. Dankie dat ons met U mag praat, dat ons ons hart met U kan deel. Dit wat ons ontstel, dit wat ons bly maak. Ons begeertes, maar ook ons versigtinge. Dankie dat ons met eerlikheid mag bid, sonder om maskers op te sit en hoë woorde te gebruik. Hoor U kinders se gebede. As ons met U praat, as ons vra, dat U ons sal omhels, sal vashou, sal nuut maak. In Jesus se naam. Amen.